Hallo Stilbaaiers, en met Stilbaaiers bedoel ek die mense wat daar bly en die mense wat daar kuier. Ek hoop julle geniet die vakantie. Gewoonlik lê ons langs die swembad en geniet 'n G&T of 'n sappie. Maar hierdie jaar het ek 2 of 3 shoots geboek en toe besluit ek het al die toerusting daar. Ek gaan sommer kyk of daar nog 'n paar mense is wat graag wil laat foto's neem. Ek weet die jaar was besig geweest en mense kom nie altyd by die tipe goeders uit nie, maar as julle enigstens keen is, laat weet my gerus. Ons kan see toe gaan, ons kan bos toe gaan. Ons kan na julle strandhuis toe kom en ons kan uiteindelik daai groep foto's en familiefoto's kry wat julle al 2 of 3 jaar lank dreig om te doen. Hoop julle geniet hierdie tyd saam met julle familie en vriende en geniet Stilbaai. For more videos like this, please follow me on Instagram.